Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 92. En na aanleiding van die positiewe terugvoer wat ons ontvang het na aanleiding van verlede week se verskille tussen mans en vrouens, het ons besluit om voort te gaan met hierdie onderwerp en vandag staan ons stil by hoe mans verstaan moet word. Iemand het ons eendag by huisfunksie kom toespreek en toe vir die dames gesê: "Dames, julle moet julle mans baie minder lief hê en meer probeer verstaan. Maar manne, julle moet julle vrouens dondermal meer lief hê en nooit probeer verstaan nie." So wanneer dit kom by die verstaan van die teenoorgestelde geslag, wil ek vir jou sê, vat dit maar hare op die tande. So kom ons kyk bietjie hoe mans verstaan moet word. Daar is twee dinge wat 'n vrou nie altyd besef nie. 'n Man dink nie minder nie. Hy dink net minder aan alles te gelyk. Dis nie onwilligheid nie, dis bedrading. 'n Man se kop werk soos 'n gereedskapskis. Elke ding het sy plek. Hy haal een gereedskapstuk op 'n slag uit, gebruik dit, sit dit terug, klaar. Daarenteen werk 'n vrou se kop meer soos 'n lughawebeheertoring. Alles is oop, alles is aktief en alles is verbind. So wanneer 'n man stil raak, beteken dit nie hy gee nie om nie. Dit beteken net hy is besig om daardie een ding te probeer uitsorteer sonder om die hele stelsel te laat crash. Mans is nie emosioneel afwesig nie. Hulle is emosioneel gefokus. 'n Man onthou nie alles nie omdat dit nie belangrik was nie, maar omdat hy dit as afgemerk het. Vir 'n man is 'n probleem soos 'n kraan wat lek. Maak toe, vee op, gaan aan. Vir 'n vrou is dieselfde probleem soos 'n teken. Iets het hier gebreek. Kom ons kyk hoekom. Wanneer 'n man sê, dis reg, bedoel hy, ek kan hiermee saamleef. Wanneer 'n vrou dit hoor, hoor sy, ek gee nie regtig om nie. Maar hy gee wel om. Hy wys dit net anders. Want 'n man se brein werk soos 'n search engine met een tab oop. Net een. As daar 'n tweede tab oopgaan, raak hy stadig. By 3 tabs begin hy vries. By 4 tabs moet alles herlaai en gerestart word. En niemand weet hoekom nie. 'n Vrou se brein, 30 tabs oop. Musiek speel, iemand praat, 1 tab Google, iets van 10 jaar gelede en alles werk nog perfek. So wanneer 'n man stil raak, beteken dit hy dink aan niks nie. Dit beteken hy dink aan een ding baie hard. En as jy hom vra, waaraan dink jy? En hy sê, nog niks, glo hom. Daai een tab het dan net op 'n nuwe wit skerm oopgegaan. Mans is nie emosioneel afwesig nie. Hulle is emosioneel minimalisties. 'n Man se geheue werk soos 'n opgesomde verslag. Hoofpunte, geen detail, geen bylaas, geen voetnotas nie. 'n Vrou se geheue werk soos 'n volledige liaseerstelsel met klankgrepe, video's en herhalings. Wanneer 'n man sê ek onthou nie dit nie, bedoel hy nie dit was onbelangrik nie. Hy bedoel my brein het dit as opgelos, gemerk en gesluit. Vir 'n man is 'n probleem soos 'n los skroef. Draai vas, klaar. Moenie weer daarvan praat nie. Vir 'n vrou is dieselfde probleem 'n teken dat die hele rak dalk skeef is. Wanneer 'n vrou begin praat oor hoe sy voel, begin 'n man so half sweet. Nie omdat hy nie omgee nie, maar omdat hy reeds op soek is na 'n oplossing, terwyl sy net wil hê hy moet sit en luister. Wanneer hy sê, wat kan ek doen? Dink hy,
Hy is besig om 'n held te word. Wanneer sy dit hoor, dink sy, hoekom luister jy nie net nie? Dis nie onwilligheid nie, dis instink. Mans wys liefde prakties. Hulle maak reg, hulle doen, hulle dra swaar goed, hulle bly. Hulle sal dalk nie sê, ek hoor jou pyn op 'n diep emosionele vlak nie. Maar hulle sal jou kar se band pomp en dink dis presies dieselfde ding. 'n Man glo stilte bring vrede. Dis hoekom hy so gemaklik kan sit en niks sê nie. Vir hom is dit 'n vakansie. Vir 'n vrou is stilte soos wifi wat skielik weg is. Iets is fout. Wanneer 'n man sê los dit, bedoel hy gewoonlik ek is moeg, of ek wil nie hê jy moet seer kry nie, of ek weet nie wat om te sê nie. Hy bedoel dit selde lelik. Hy sê dit net lomp. Mans voel dikwels eers later, baie later. So tussen die kar en die stort, of 3 uur die oggend wanneer niemand vra nie. Hulle emosies kom sonder kennisgewing, geen agenda nie, geen handleiding nie. Mans vergeet dinge, hulle mis leidrade. Hulle sê soms dinge wat beter ongesê moes gebly het. Maar meestal is hulle harte eenvoudiger as hulle woorde. As 'n man vandag hier is, môre weer opdag en steeds probeer, dan sê dit vir hom baie. Hy is dalk nie goed met praat nie, maar hy is goed met bly. So as jy jou man wil verstaan, moenie net luister na wat hy nie sê nie. Kyk na wat hy aanhou doen. Moenie net fokus op die woorde wat ontbreek nie. Sien die dade wat daar is. Hy is nie perfek nie. Hy gaan jou soms frustreer. Hy gaan soms niks sê wanneer jy dalk baie nodig het dat hy iets moet sê. Maar meestal bedoel hy beter as wat hy met woorde kan sê. En ja, sy brein mag dalk net een tab oop hê, maar daai tab het jou naam bo aangeskryf. Mag die Here julle ryklik seën en mag julle hierdie naweek ook sommer in en deur die werking van die Gees nader aan God se hart en aan mekaar se harte kom. Liefde groete, Charles Botha.